Klaagliedere 5, leed van hede en verlede. Dink, Here, aan wat oor ons gekom het. Sien en aanskou ons smaad. Ons erfdeel het na vreemdes oorgegaan, ons huise na uitlanders. Ons het wese geword sonder 'n vader. Ons moeders is soos weduwees. Ons water drink ons vir geld. Ons hout kom teen betaling in. Ons vervolgers is op ons nek. Ons is afgemat sonder dat daar rus aan ons gegee word. Na Egipte het ons die hand uitgestrek, na Assur om met brood versadig te word. Ons vaders het gesondig, hulle is daar nie meer nie, en ons dra hulle ongeregtighede. Knegte heers oor ons. Niemand druk ons uit hulle hand weg nie. Met lewensgevaar bring ons ons brood in vanweë die swaard van die woestyn. Ons vel gloei soos 'n oond vanweë die gloed van die honger. Hulle het vroue in Sion onteer, jong vroue in die stede van Juda. Vorste is deur hulle hand opgehang, die persoon van die grysaards nie geëer nie. Jong manne dra die handmeel en seuns struikel onder die draghout. Die oudstes is nie meer in die poort nie, die jong manne sonder hulle snarespel. Die vreugde van ons hart het opgehou, ons koordans het in treurigheid verander. Die kroon van ons hoof het geval. Wee ons dat ons gesondig het. Hierom het ons hart krank geword, hierom is ons oë verduister. Ter wille van die berg Sion wat woes lê, waar die jakkalse op rondloop. U, Here, sit vir ewig, U troon is van geslag tot geslag. Waarom sou U vir ons altyd vergeet, ons verlaat tot 'n lengte van dae? Bekeer ons tot U, Here, dan sal ons ons bekeer. Vernuwe ons dae soos in die voortyd. Of het U ons heeltemal verwerp? Is U toorn teen ons al te groot?